Goeienaand, hartlik welkom by Shalom Aanbiddingsentrum se aandiens. Dit is vanaand my voorreg om met u te kan gesels oor die onderwerp vergifnis. Ons gaan 'n reeks van 4 episodes doen in terme van hierdie onderwerp oor vergifnis. Nou, in die week praat iemand met my en hy maak hierdie stelling en hy sê, julle is seker opgewonde dat die kerk weer kan oopmaak en almal is, ja, ons is baie opgewonde en hy sê, maak hierdie stelling en hy sê, gelukkig hoef bitter min mense maskers aan kerk toe te sit. En ek so half verontwaardig en ek sê, hoeso, weet ons moet almal maskers dra? Hy sê, nee, meeste van die mense wat daar is, het reeds maskers op. En ek was eers so half omkant gevang en omgekrap met die man se stelling, maar ek so 'n bietjie daaroor dink ek, weet jy wat, eintlik is hierdie man reg, want dis hartseer om te dink, hoeveel mense sit met maskers in die kerk? Hoeveel mense is daar buite wat voorgee, alles is reg, maar intussen lewe ons in 'n gebroke wêreld en mense ly aan verwerping, mense ly aan onvergewensgesindheid, bitternis, en ons kan 'n lang lys maak van die maskers wat ons op het. En ek was in my hart diep geraak toe ek dit bepeins om te dink, maar eintlik het die wêreld 'n standpunt beet om te dink dat ons as kerk sit met maskers op. Ons as kinders van God trek baie maklik ons maskers aan en ons gee voor dat alles oukei is. Nou, ek het die voorreg om op versoek van pastoor Lorenz hierdie reeks te kan doen uit 'n boek wat ek tans besig is om te publiseer wat gaan oor vergifnis. En ek gaan so hier en daar oorslaan Engels toe. Ek weet ons kykertaal is nie net Afrikaans nie, maar ook Engels. So ek gaan sekere aanhalings maak en ek gaan sekere gedeeltes ook dalk ook in Afrikaans en Engels doen. So wees maar verdraagsaam met my. Nou, ek wil begin deur vir u die volgende quote, soos iemand nou sou sê, te noem. En dit sê die volgende. Hy sê, in the shadow of my hurt, forgiveness feels like a decision to reward my enemy. But in the shadow of the cross, forgiveness is merely a gift from one undeserving soul to the next. En ek het die laaste paar jaar het ons as gesin 'n stewige pad rondom vergifnis gestap. Ons het in ons eie persoonlike lewe ook deur 'n paar goed gegaan en dit het my aangehits om hierdie boek te skryf oor vergifnis. En een ding wat ek wel besef het, is dat elkeen van ons, een of ander tyd in ons lewe, het sy gered of ongered is, gaan moet deel met een of ander vorm van vergifnis. Daar is soveel vlakke waar ons moet vergifnis toelaat en toepas, en waar ons dit moet uitleef, en waar ons dit teenstrydig met ons vlees, waar ons net eenvoudig moet 'n besluit maak om te sê, maar ek kan nie langer in hierdie situasie wees nie. En elke kind van God gaan op een of ander stadium, gaan ons deur vergifnis moet gaan. Jesus hang aan die kruis en hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Nou, ek wil vanaand begin deur 'n paar onderwerpe aan te raak, en vanaand se reeks gaan oor wie moet ek dan vergewe? Of eerder, hoekom moet ek dan vergewe? Ons reeks 2 gaan ons praat oor wie moet ek vergewe. So vanaand gaan ons praat oor why do we need to forgive? En ek gaan vir julle so 3 punte uitlig wat u vanaand gaan help om 'n sekere paradigma skuif te maak, want jy sien, vergifnis is nie net iets wat ek besluit dit nou en môre is dit daar nie. Dis 'n proses. Dis 'n berekende besluit wat jy moet maak om te kan sê, maar weet jy wat, ek is die slagoffer van hierdie ding en ek moet 'n besluit maak om daar uit te kom. So kom ons kyk gou eerstens oor hoekom moet ek vergewe. Nommer 1, Romeine 8:4 of Romeine 8 vers 10 tot 15 sê, and if Christ is in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells within you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through the spirit who dwells within you. Toe ek hierdie gedeelte lees, kom maar net so bewustheid in my gees, dat God het homself, in die begin sê hy, in die boek van Genesis, sê hy, kom ons maak die mens na ons beeld, Vader, Seun, Heilige Gees, die volheid van God, en hy skep die mens. So effektief het God sy eie DNA binne in my en jou geplaas. Ons kan vandag hier sit en ons kan sê, maar weet jy wat, wanneer in die geesdimensie na my as wedergebore kind kyk, wedergebore kind van God kyk, dan sien hulle Christus en hulle sien God die Vader en hulle sien die Heilige Gees binne in my. So ek en u deel die DNA van God.
Ek wonder baie keer as ons in ongeluk sou kom en hulle sou 'n bloedmonster moet neem en hulle sal soos op CSI op die TV analise moet doen en 'n DNA toets moet doen, hoe surprised hulle sal wees as hulle sien wie die skenker van my DNA is. Maar jy moet vanaand besef dat dit vat 'n konstruktiewe besluit om jou lewe te transformeer van die ou mens na die nuwe mens. En die Bybel sê ook vir ons baie duidelik, hulle wat na die vlees wandel, sal na die vlees sterf. Hulle wat na die gees wandel, sal na die gees sterf. So ek en jy moet besef, dit vat 'n besluit vir my en jou om in hierdie nuwe dimensie van God se heerlikheid te kom van wedergeboorte. En wanneer ons dan nou daai besluit geneem het, dan is daar sekere voordele vir ons daaraan verbonde. Jy sien, wanneer ek in die vlees wandel, sal ek na die vlees sterf. Wanneer ek in die gees wandel, sal ek in die gees sterf. En dit beteken, die Engels het 'n baie mooi terminologie daarvoor, the French benefits. En ek weet, dit is nou nie French benefits nie, maar wanneer ek tot wedergeboorte kom, dan deel ek 'n DNA met God. En as ons vergifnis vanaand vat om te sê, maar hoekom moet ons vergewe, dan moet ons besef, in God se DNA kan onvergewensgesindheid nie bestaan nie. In God se DNA moet ons besef dat hy het die hoogste prys moontlik betaal, sodat ek en jy vandag 'n DNA kan hê wat hom verheerlik. Tweede punt wat ek wil noem is, it enables God to forgive us. Sê vir vanaand dat as iemand onvergewensgesindheid wandel, dat u dit vir God onmoontlik maak om jou te vergewe. As ek besluit dat ek kan nie met hierdie situasie deel nie, dan moet God sy woord gestaan doen. Nou kom ek lees vir Matteus 6 vers 14 en 15. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive you your trespasses. Jy sien, ons is baie maklik om op die goeie punte van die evangelie te staan, die goed wat my tot voordeel is. Ons is baie vinnig om dit ons eie te maak, maar ons moet besef dat die Bybel sê die woord is dieselfde gister, vandag en môre. En God kan nie teen sy eie woord gaan nie, want hy is nie 'n God wat kan lieg nie. God kan nie buite geregtigheid wandel nie, want hy is geregtig. En as sy woord sê dat as ek en jy nie kan vergewe nie, dan kan ons ook nie vergewe word nie. Dan maak ons dit vir God onmoontlik om sy blauwdrukplan vir ons lewens uit te voer. En ek wil vanaand vir u sê dat die grootste vyand in onvergewensgesindheid is nie altyd die duiwel nie, maar dis onsself, dis ons eie vlees, dis ons denke, dis ons opinies, dis ons sienings, dis ons selfgeregverdige reg om seer te hê, wat maak dit baie keer dat ons nie kan deurbreek nie. Derde punt wat ek wil noem, forgiveness helps us to release the victim mentality. Ek gaan vir 'n paar goed hier noem wat ek wil hê moet vanaand in die gees insink, want ek het vroeër genoem, dit gaan 'n paradigma skuif vat van jou en my vanaand om te kan besluit dat, weet jy wat, die norm is ons kan in haat wandel. Die norm is om onvergewensgesindheid te hê. Maar as jy reg deur die Bybel gaan kyk, het die norm nooit getel nie. It was always individuals that had the breakthrough. It was never the majority. It was always the individuals that had the breakthrough. Nou, wanneer ek vergewe, dan help dit my om van my victim mentality ontslae te raak. When a person is suffering from trauma or hurt due to wrongdoing by someone or something else, one of the first things that happens is that that person becomes a victim of that situation. Was dit wat dan aan my gedoen is nie onregverdig nie? Nee, dit was. Was dit die seer wat ek beleef, is dit nie onregverdig teenoor my en my familie nie? Dit is. Maar dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, in the shadow of the cross, we start to realize that it's grace given to me, that I must also give to those that have hurt me. Wanneer ons begin verstaan waar hierdie seer vandaan kom, waar hierdie teleurstelling vandaan kom, dan besef ons, maar ons kan nie langer toelaat dat die duiwel van ons die slagoffer van ons situasie maak nie. En ons het die krag in Christus, in die DNA van God die Vader, het ek en jy die krag om uit hierdie situasie uit te kan opstaan. One can even become an emotional prisoner of that very situation. Nou wil jy vanaand vra, is u emosioneel 'n gevangene van jou situasie? Is jy emosioneel die gevangene van iemand anders se verkeerde optrede?
Jy sien, baie kere, ons het altyd gesê, toe ons klein was, het ons altyd gehoor, ons en ons maatjies beklei, en dan is die ouers kwaad vir mekaar, en dan speel die maatjies lankal weer saam, en die ouers is nog steeds kwaad vir mekaar. Nou net so is ek en jy as kind van God, die duiwel kom, hy wil jou die slagoffer maak, en daai persoon wat jou te nagekom het, of daai situasie wat jou te nagekom het, het lankal aanbeweeg, maar jy is nog steeds vasgevang in die seer, in die teleurstelling, en jy kan nie daaroor kom nie. One can even become an emotional prisoner, and that will change your situation to where you can now not be forgiven because you can't forgive. Dit gaan 'n berekende besluit vanaand van iemand wat na hierdie opname kyk, vat om te kan sê, maar ek wil nie meer langer hierdie slagoffer wees nie. Ek wil nie meer langer hierdie seer hê nie. Ek wil nie meer langer hierdie teleurstelling hê nie. Jy sien, want onvergewensgesindheid het 'n maatjie, dis bitterheid en verwerping. En dan kom plak al hierdie goed hulle self aan jou en jy word die slagoffer van omstandighede. When we forgive, we let go of the mental fact that we became a victim. It's a mental fact that you become that prisoner. But if you choose, hoor gou mooi, dit hang nie af oor hoeveel skrifte jy kan quoteer nie, dit hang nie af oor hoeveel mense vir jou jammer sê nie. Dis wanneer jy kies om vry te wees, wat jy vrykom van hierdie mental situasie waar jy glo, jy is die gevangene, en jy is die slagoffer van hierdie situasie. It is also not a life sentence. Jy sien, wanneer ek moet vergewe, moet ek besef, dit is nie vir die res van my lewe nie. Jy sien, ek kan niks aan gister doen nie, ek kan niks aan die trauma nou doen nie, ek kan niks aan die teleurstelling doen nie, maar ek kan 'n geweldige verskil in die toekoms maak. Ek kan 'n geweldige verskil aan die geestelike lewe en die intimiteit met God maak. Jy sien, want wanneer ons vasgevang sit in onvergewensgesindheid, dan steel dit ook ons vrymoedigheid om na God toe te kom. It's also an opportunity to grow. Wanneer ek vergewe, dan groei ek geestelik. Wanneer ek vergewe, dan kom ek op 'n hoër vlak, en wanneer ek gehoorsaam is aan God, dan hoor ek sy stem hoor. Toe Jesus aan die kruis hang en hy sê, Vader, vergewe hulle weet nie wat hulle doen nie, en die duisternis kom, sê die woord van God vir ons, en die voorhangsel het geskeur, en dit beteken dat ek en jy het nou toegang tot God die Vader homself, so hoef nie meer deur 'n hoëpriester te werk nie. Jy sien, wanneer ek met vergewensgesindheid kom, dan tree ek in die allerheiligste saam met God, waar hy my hart genees, waar hy my herstel. Forgiveness becomes one of life's greatest teachers. My eie lewe het ek deur geweldige trauma gegaan waar ek moes vergewe, en vandag kan ek sê dat nêrens wat ek in 'n boek gelees het, nêrens wat ek in 'n preek gehoor het nie, maar daar waar ek met my kop op die bors van die Vader gesit het en ek sy hartklop opgetel het, was seker die grootste. It was the greatest teacher of all time when I made the decision to forgive. We are now no longer driven by anger or the malice from our hearts, nor are we seeking justice or revenge, but we become content in the peace of Christ. As vanaand moet jy besef dat daar's 'n kondisie in jou hart wat moet verander. Daar's 'n kondisie in jou denke, 'n paradigma wat moet geskei word, sodat jy vry kan wees. Daar's 'n besluit wat jy moet neem, en miskien sit jy vanaand en die seer is net so geweldig, jy sê, Johan, maar jy verstaan nie waardeur ek gaan nie. Miskien verstaan ek nie waardeur jy gaan nie, maar ek kan vanaand vir jy sê, ek verstaan wat Jesus op die kruis gedoen het. Ek verstaan hoe wat in die vaderhart van God moes gebeur het, toe hy sy seun aan 'n kruis moet sien sterf, en hy 'n ganse wêreld vrymaak deur die daad from, it was the deed of the ultimate sacrifice that Jesus did on the cross. And if you live in the shadow of the cross, you will understand. Jy sal die paradigma skuif maak om te besef dat hierdie persoon wat jou seer gemaak het, maar ook net 'n persoon is wat eintlik nie verdien wat God vir hom bereid is om vir hom te gee nie. Jy moet vanaand besef dat hierdie keuse is in jou hande. Hierdie besluit is in jou hande. Danny Gokey, 'n bekende gospel sanger, skryf 'n lied met die naam Tell Your Heart to Beat Again. En ek kyk na hierdie opname op YouTube, en hy vertel die storie waar die lied vandaan kom, en hy sê, daar's 'n pastoor in Ohio, en hy het 'n hartchirurg in sy gemeente, en hy sê vir die pastoor, kan ek asseblief een van jou oop hart operasies bywoon, want hy is baie geïnteresseerd in die medisy en so meer. En die dokter sê, nee, dis reg, en hy reël dit als, en hulle kom en hulle opereer hierdie vrou, en hulle sny haar borskas oop, en hulle doen wat hulle medies toe moes doen, en toe hulle klaar is en alles mooi toegewerk het, toe
gebruik hulle daardie masjiene en hulle skok haar hart en haar hart wil nie klop nie. Skok haar tweede keer, derde keer en ek dink medies gewys mag jy nie meer as 3 keer die persoon so skok nie en by die derde keer klop hierdie vrou se hart nie en die dokter gaan kniel langs hierdie vrou en hy sê hierdie volgende woorde, hy sê Mrs. Johnson, this is your doctor speaking. Medically, we've done everything possible for your heart to beat again. There's no reason that your heart cannot beat now. Everything that we could have done, we've done. Now, there's no reason for your heart to beat. En hy sê hierdie woorde, hy sê, Mrs. Johnson, tell your heart to beat again. En die volgende oomblik begin haar hart te klop. Jy kyk vanaand na hierdie program. En ek wil vir jy sê, ja, jy het seer, jy is teleurgesteld. Daar's dinge in die lewe wat gebeur het, wat ons dalk nie verstaan nie, en wat die mense wat om jy is, nie verstaan nie. Hulle sê een van die grootste seer wat 'n persoon het, wat deur trauma gaan, is dat die mense om hom nie verstaan nie. En miskien verstaan ons nie vanaand nie, miskien verstaan jou mense nie vanaand nie. Maar kan ek vanaand vir jy sê, dat Jesus het op die kruis reeds alles gedoen, wat nodig is vir jou hart, om vanaand weer te klop. Jesus het alles gedoen wat jy nodig het, om vanaand tot begrip te kan kom, om te kan sê, maar hierdie situasie, gaan ek nou anders hanteer. Ek is van mening, selfs uit my eie lewe uit, dat the moment I had to give grace, I first had to understand grace. And it was only after I needed that same grace that I was able to give a different kind of grace. So miskien sit jy vanaand, jy kyk jy iets seer, jy is teleurgesteld, en as trauma, as storms wat woed, niemand verstaan nie, en jy is alleen, en die huidige ekonomiese klimaat, en die hele situasie in ons land, is net besig om meer las op jy te sit. Dan wil ek vanaand vir jy sê, dat Jesus het aan die kruis alles vir jy gedoen. Die woord praat van die vrede van Jesus, wat alle verstand te bowe gaan. Nou daai vrede is vir jy vanaand beskikbaar. Daai vrede is vir jou situasie beskikbaar. En al wat jy vanaand hoef te doen, is om te sê, Here, laat my hart weer klop. Nou, ons gaan met ons volgende sessie gaan ons praat oor wie ons almal moet vergewe. Maar vanaand wil ek net hê, jy moet op die plek kom waar jy tot begrip van hierdie situasie kom, dat indien jy langer 'n slagoffer van hierdie omstandigheid raak, dat net jy swaar kry, dat net jy seer kry. Dat die duiwel daarop uit is om jou lewe in totaliteit te verwoes. Die Bybel sê, he came to kill, steal and destroy. Hy hou nie van jou nie. Hy wil jou seer maak, hy wil jou vernietig. Maar weens die werk op die kruis, die feit dat Jesus alles gedoen het vir jou hart om te kan herstel, kan jy vanaand 'n deurdenkte, berekende besluit maak om te sê, Here, ek wil nie langer 'n slagoffer van onvergewensgesindheid wees nie. Ons gaan verder in die reeks, gaan ons praat oor, gaan die pyn dan weg? Hoekom moet ek vergewe? Of hoe moet ek die persoon vergewe? En wat behels hierdie vergifnis dan? Ons gaan daarby kom, maar vanaand gaan dit van u verg om net op 'n plek te kom, waar jy gaan eerlik met jouself wees. Is jy besig om vas te hou aan die self toegeëiende reg om seer te kan hê? Ja, jy mag seer hê, maar jy mag nie langer 'n slagoffer van daardie seer wees nie. So ek wil vir jy bid, miskien kan jy daar waar jy sit net nou jy oë sluit. Vader, is my gebed vanaand, elke persoon wat na hierdie uitsending kyk, wat sy hart vanaand in stukke is, wat sy emosies, Here, Lord, the emotions are all over the place. Here, hulle is vervreemd van almal, hulle voel verwerp, hulle is bitter in hulle gees. Ek bid vir daai persoon wat vanaand na hierdie uitsending kyk. En ek sê, ontvang die heerlikheid van die Here. Here, ontvang die begrip van die Heilige Gees binne in jou vanaand, om hierdie situasie te sien wat dit is, en maak hulle vry, genees hulle. Net daar waar jy sit, steek dalk net die hande op, en sê, Here, ek ontvang dit. Vader, ek bid nou, elke persoon, wat hierdie gebed bid, maak sy hart heel, genees sy hart, bring die restaurasie en die herstel, Vader, soos wat net u kan. Here, laat ons vanaand uit die skaduwee van seer beweeg, en dat ons vanaand in die skaduwee van die kruis gaan sit, waar daar 'n druppel bloed met my naam op is. Dankie, Here, elke persoon wat nou hierdie gebed bid,
dat hulle nou sal vrykom, dat hulle nou sal weet dat God meen besigheid met my. Ek eer U daarvoor nou in Jesus naam. Baie dankie dat U hierna gekyk het en ek wil vir U vra, U kan met ons kontak maak, daar gaan kontakbesonderhede op die skerm opkom, U kan ons per Facebook kontak. U kan nie bekostig om nog een dag lang 'n slagoffer van die omstandighede te wees. Dit is vir my 'n voorreg om hierdie met U te kon deel en ek weet dat die Here het vanaand met U bemoeienis gemaak. Die verantwoordelikheid is nou om dit U eie te maak. Baie dankie en ons sien dan by die volgende episode.